Goeiedag. Ons kyk nou na Le Hospital. Le Hospital, Le Hospital se reël. En dan spesifiek na toepassing van die Le Hospital se reël. Die eerste ding is wat ons na moet kyk is kom ons sê jy het 'n limiet van 'n funksie of funksies waar die x neig na a, so hierdie a kan enige getal wees, en jy het nou fx op gx, okay, dan beteken dit dat as die fx na 0 toe gaan, en die gx gaan na 0 toe, of die fx gaan na oneindig, en die gx gaan na oneindig, of die fx gaan na minus oneindig, en die gx gaan na minus oneindig, okay. As jy een van daai drie opsies het, as jy daai limiet vat vir bo en onder, dan kan jy die volgende ding doen. Jy kan die limiet vat van x gaan na a toe, x gaan na a toe, dan kan jy die afgeleide vat van fx, okay, fx, en jy kan die afgeleide vat van gx, en dan kan jy die x na a toe laat leig na die afgeleide de funksies, en dan kry ek hopelik daar 'n limiet. Nou hierdie is die Le Hospital reël. Nou om nou net na 'n voorbeeld te kyk van hoe ons hierdie ding toepas, sien ons byvoorbeeld ons het 'n limiet van x neig na 1 van ln x oor ln x oor x minus 1. Nou as ons kyk na hierdie ding afsonderlik, na hierdie ln x en die x minus 1 afsonderlik, dan sien ons dit. As jy limiet vat van x neig na 1 van ln x, dan het jy, wel, jy het ln, dan moet jy ln 1 hê, en dit gaan 0 gee, okay, en jy limiet van x neig na 1 van, kom ons sê x minus 1, gaan jy 0 kry, so daar is twee nulle, so is 0 op 0, en dit gee, so as jy die limiet nou net vir hierdie ding sou uitwerk, dan sou dit mos nou 0 op 0 gewees het, en dit is ongedefinieerd. En dan pas dit in daai reëls of die kriteria vir die toepassing van Le Hospital se reël in. So wat ons kan doen is, ons vat die afgeleides, okay, so jy werk die limiet van x neig na 1, so is 1 op x, want die afgeleide van ln x is 1 op x, die afgeleide van daai is 1, okay, so nou is dit eintlik maklik, want nou sit jy maar net, hierdie gaan net 1 op x wees, en dan sit jy maar net x 1 sit jy daar in die x in, so dan sit net 1, en dit is die limiet, en dit is hoe Le Hospital se reël dan werk.